Dames en here, ek stel julle voor meneer Graeme Engelke. Hy wil net graag 'n paar gefleuelde woorde spreek. Ja, hulle het gesê ek moet iets voorberei, maar ek het nie, soos gewoonlik. So, ek is nie seker waar om te begin nie, né, maar ek gaan nou vir julle sê, klomp jare terug, né. Ek was nog baie jonk en ek het die twee mooiste dogters gekry. Een sit hier aan my regterhand en die ander enetjie sit daar. En ek het vir Karen gesê, miskien moet ons probeer dalk van nog 'n seentjie. Toe sê sy my, nee, twee is genoeg. Hallo? Toe sê ek, oké, hou ons 'n bietjie terug. En 'n paar jaar later, heel wat paar jaar later, toe sê sy vir my, miskien moet ons probeer vir seentjie. Ek sê, nee, nou is ek klaar. So, ek dink vanaand kry ons albei wat ons eintlik wou gehad het, nog 'n seun. Het is Louis. Jy is welkom in ons familie. Baie trots op jou, ek is baie bly my dogter het 'n man gekry soos jy. Dankie Louis. Dan wil ek net vir Marius gou vra. Dis vir my iets uit my verlede uit en ek gaan hom vra om net gou voor te lees vir julle. Dis iets wat my pa vir my geskryf het toe ek 'n paar jaar jonger was en ek dink willerig was of iets, ek weet nie. Hou aan. Vang die oomblik. Geniet die oomblik van die lewe, die oomblik nou is gou daarheen. Jy moet na elke oomblik strewe, haal alles uit, dan moet jy wen. Jy het die lewe vol geniet, alles gedoen waarvan jy hou. Jy het sterre afgeskiet en jou geluk daarom gebou. Ek as jou pa is trots op jou, gaan verder op die pad vol, strewe jy sal die oomblik nooit berou. Ek wens ek het soos jy gelewe. Pa. So ja, baie dankie pa vir daai woorde en Louis, ek wens jy kan enig as jy ook in my posisie is, dieselfde vir jou seun kan sê of jou kinders kan sê. En ja, baie lief vir julle al twee. Welkom my familie. Drink 'n drankie op hulle asseblief.